Previously on Breakfast with Martin Bester. We were talking earlier about schools rugby, unfortunately not trending for great reasons again this weekend in South Africa, which is a huge pity. One of the teachers from Menlo Park, one of the brawls that went viral this weekend was the game EG Jansen against Menlo Park in Pretoria. And one of those teachers on the line, Richard, goeiemôre, hoe gaan dit? Goeiemôre Martin, goed met jou, man? Lekker, dankie. Sê gou vir my, jy's 'n onderwyser daar, maar jy was ook by die game gewees op die veld iewers? Ja Martin, ek is 'n Afrikaans onderwyser by die Hoërskool Menlo Park. Ek het ook die voorreg om die kinders op die paviljoene te beheer waar ons liedjie liedjies sing en hulle bymekaar te bring. Ek doen dit al 'n hele rukkie. So ek was by die wedstryd soos wat ek elke naweek maar is, ja. Okay, so you kind of you cheer on the pavilion and you keep the kids all well behaved and stuff, en toe hierdie fight uitbreek, toe is jy seker in die middel daarvan. Okay, so interessant, maar net uit my perspektief, maar wat aanleiding gegee het, almal weet mos maar wat gebeur het. Na die drie gedruk is deur Menlo Park, is die seuns halftyd toe halflyn toe waar hulle gestaan het en dan weet hulle natuurlik wat gebeur het daar agter. Toe dit gebeur het, toe sien die paviljoen natuurlik dit en ek staan voor ons skool met ons kinders en net links van ons natuurlik sit die kinders van EG Jansen en hulle ouers. En toe dit gebeur, toe het van hulle ouers en seuns van die paviljoen af hardloop. Al wat ek en my mede-kollega en vriend gedoen het, is om ons kinders te keer en ons skree toe vir al die mense op die paviljoen. Ons skree toe ook vir al die ons kinders, bly net daar, wees rustig, dit is al klaar erg. Die ouers van die ander skool het verbygehardloop, ons het hulle probeer keer. Dit was vloekwoorde, dit was 'n geskellery. Ons kon hulle nie terugry nie en toe hardloop daar een ou van agteraf. Hy slaat my in sy elmboog, so skeer dit duidelik op daai video kan sien en ek rol. Is jy daai ou? Ek daai ou. My bra, ek daai ou. My bra. So let me see if I get this right. Someone got you with an elbow from behind. Ja, en ek probeer net almal te hou. Toe vlieg ek daar op, nê? En toe skeer ek en my bra nog steeds die kinders om te loop. My Daar is bra. nie een enkele, hoor nou wat ek vanmôre sê. Daar is nie een enkele kind of onderwyser van hierdie lieflike, wonderlike skool, die Hoërskool Menlo Park, van my enige iets gedoen nie. En ek is dankbaar daaroor. Maar hier is ou, ou kan jy nie skelmboog nie. Is Liberty, ou. Ek kom van die Noord af. Dit is 'n Liberty saak. Hey, doen nie dit nie. Nie van agteraf nie. Who does that? Who Thank attacks a you. guy from behind? Met 'n elleboog Dis 'n nogals. liberty. Ja. Anyway, weet jy, going forward, hoe kan ons hierdie tipe dinge stopsit? Wat is die geval? Ek sê jou, Nico. Gerrit. Hierdie ou is 'n onderwyser, né? En hy gebruik daai slangwoorde, my bra en my ou en sulke dinge, jy weet. Mens moet die vraag vra uit watter vlak van die samelewing kom hy en daai skool, wat is hulle reputasie oor die algemeen?